Goeiedag en baie welkom hierso by ons oordeenkings. Vandag gaan ons verder met Johannes 15 en ons gaan lees wat sê Jesus in Johannes 15:10. Hy sê die volgende: "Julle vra, hoe kry 'n mens dit reg? As julle doen wat ek vra en dit goed doen, wys julle hoe julle my liefde vir julle waardeer en geniet. Ek doen dit self. Ek doen wat my Vader my vra, omdat ek sy liefde vir my so waardeer." Nou gister het ons bietjie gesels rondom, is jy bewus van Jesus se liefde? Is jy bewus van hoe lief God jou het en leef jy doelgerig en doelbewus in sy liefde? Maar natuurlik kom die vraag nou vandag op in Jesus se woorde, hoe doen ons hierdie? Nou, een woord, gehoorsaamheid. Ek dink as jy regtig lief is vir iemand en iemand vra jou om iets te doen, dan gehoorsaam jy hulle sonder eers om twee keer te dink. Dink gou-gou toe jy jonger was, toe jou ouers jou gevra het om iets te doen. As jy regtig 'n goeie verhouding met hulle gehad het en jy was regtig lief vir hulle, het jy hulle gehoorsaam. So natuurlik die groot vraag vandag vir my en jou is, hoe lyk ons liefde regtig vir die Here en gehoorsaam ons dit wat hy vir ons sê? Want in hierdie lê daar ook 'n waarheid, as ons die Here gehoorsaam en lewe soos wat hy wil hê ons moet leef, wys ons dan die mense om ons dat ons die Here liefhet. Ons gaan hulle wys dat ons aan hom behoort en dat ons in sy familie is. So vandag, daar wil jy gaan. Hoe gehoorsaam jy die Here se stem? Hoe luister jy vir hom? Kom ons bid nou saam oor hierdie. Here, so baie dankie dat ons kan besef dat U lief is nog steeds vir ons. Maar Here, my groot gebed natuurlik ook is, Here, dat ons vir U stem sal luister en U gehoorsaam, daar waar ons gaan. Want Here, deur gehoorsaamheid gaan ons vir ander mense wys wie U is en hoe lief U vir ons is. En Here, ek bid dat ons vir U sal gehoorsaam. Here, maak nie saak hoe moeilik dit sal wees nie. Heilige Gees, dat U vir ons die krag sal gee om dit te kan doen. Dankie Here dat ons U kan ken en dankie Here dat ons U kan gehoorsaam en 'n verhouding met U kan hê. Dankie daarvoor Here, en ons bid dit in die mooiste naam, in die naam van Jesus. Amen en amen. Lekker dag, goed gaan. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.